As ons die voorreg het om God in die eredienste mag ontmoet, dan bely ons onze afhankelijkheid in die woorden van Psalm 43, die derde vers. Sint Heer, uit hemelse geweste, U lig en waarheid neer op mij. Terwijl ons bly sit as wote in Psalm 43 vers 3. Genade en vrede vir u, van God ons Vader en van die Heere Jesus Christus, deur die krachtige werk van die Heilige Gees. Amen. Die sakrament, ons fokus op ons belydenis daarop, uit ons belydenis daarop, teken aan ons Godse verbond. In die verband sing ons Psalm 111 uit die omdichting, al vier die verse. Kom met die oprechte saam, loof sy werke, prys sy naam. In die tweede vers, hy gee ons aan hierdie sigbare teken, al sy dade word onthou, hy stand vastig in sy trou. Hy voed hulle wat om dien, in sy trou het hy voorsien. Sy verbond hou altyd stand. Hy behoed sy volk se land. En uit die eis van die verbond, hy is op trou en reg gesteld, wat hy voorskryf, sal bly geld. Psalm 111, al vier die verse, en dan bid ons saam. Laat ons met ons ag omnoem, en ons met Here roem. Kom met die oprechte saam, loof sy werke, prys sy naam, die in vreugde daar worde. Met ons al omnoem, en ons met Here roem. Luister, ryk vol majesteit, is hy groot barmhartigheid, al sy dade word vastig in sy trouw. Laat ons met ons ag omnoem, en ons met Here roem. Hy voed hulle wat om dien, en sy trouw het hy voorsien. Sy verbond altyd stand, hy behoed sy volk sy land. Laat ons met ons
sal om hom en ons lied Heere roem. Hy is op trouw en reg gestel, wat hy voorskryf sal bly geld. Aan hom bly sy vol verbind, wysheid is by om te vind. Laat ons met ons hart om noem, en ons lied Heere roem. Ons dank u vir die voorreg, Vader in die hemel, dat ons ook op hierdie wyse u naam mag groot maak en u ons Heere mag roem. Want u laat ons sing van u groot werke, u laat ons sing van u trou en u reg, u laat ons sing van u verbond, u laat ons sing van u voorskrifte, waardeur u ons ook aan u bind. Want nie net alleen hoor ons u woord van u verbintenis met ons nie, maar u teken dit ook aan ons sigbaar in die sakrament van die doop. En waar ons verlede jaar in 'n sekere sin amper iets van 'n droogte beleef het met betrekking tot die doop, dank ons u dat u ook in hierdie gemeente voorsien, dat ons veral ook in hierdie jaar en volgende jaar meermale die ooggetuies mag wees van u groot dade, van u trou, van u verbond. Maar ons mag vanavond op 'n besondere wyse daarna luister, dat u deur u woord vir ons as ware dit skets, dit uitbeeld. Gee daarom deur die Heilige Gees 'n oor wat wil en kan luister, maar ook 'n verstand wat kan sien en insien hoe groot die rykdom van u trou en u genade is, sodat wanneer ons ook u lof hieroor besing, die doop, en elke keer as wat ons wanneer ons dit uitgebeeld sien, die doop vir ons besondere inhoud, betekenis, waarde mag hê. Dit kan alleen deur die werking van u Heilige Gees. Vervul ons met u Gees. Regeer ons deur u Gees. Troos, bemoedig ons deur u Gees. Ons bid hierdie dinge, Vader, ook met die vergifnis van al ons sonde in die naam van Jesus Christus. Amen. Uit die Bybel gaan ons lees 1 Korintiërs 6. Uit die belydenis gaan ons fokus op die Heidelbergse Katekismus Sondag 26. In Korintiërs 6 vanaf die eerste vers, gaan iemand van julle wat 'n saak teen 'n ander gelowige het, werklik so ver dat hy sy reg by heidense regters soek en nie by gelowiges nie? Of weet julle nie dat die gelowiges oor die wêreld sal oordeel nie? En as julle oor die wêreld sal oordeel, is julle dan onbevoeg vir sulke geringe hofsaake? Weet julle nie dat ons oor die engele sal oordeel nie? Dan tog seker oor ook oor alledaagse dinge. As julle oor alledaagse dinge geskille het, laat julle dan die mense as regters optree op wie die gemeente neersien?
Ek sê dit om julle skaam te maak. Is daar dan nie een enkele verstandige mens onder julle wat een saak tussen gelowiges kan besleg nie? Maar gaan een gelowige nou met die ander hof toe en dit voor ongelowige regters? Eindelijk is julle saak al klaar verlore, omdat julle hofsake met mekaar het. Waarom lei julle nie liever onreg nie? Waarom laat julle nie liever tekort doen nie? In plaas daarvan pleeg julle onreg en doen ander tekort, en dit doen julle aan julle medegelowiges. Of weet julle nie dat mense wat onreg doen geen deel sal kry aan die koninkryk van God nie? Moenie julle self mislei nie. Geen onsedelikes, of afgodsdienaars, of egbrekers, of mense wat homoseksualiteit beoefen, of diewe, of geldgieriges, of dronkaars, of kwaadpraters, of bedrieërs, sal deel kry aan die koninkryk van God nie. En so was party van julle juist ook. Maar julle het julle sonde laat afwas, julle is geheilig, julle is vrygespreek in die naam van die Here Jesus Christus, en deur die gees van ons God. Daar is mense wat sê, alles is my geoorloof. Ja, maar nie alles is heilsaam nie. Alles is my geoorloof, sê hulle. Ja, maar ek gaan my nie deur enigiets laat verslaaf nie. Hulle sê ook, kos is vir die maag en die maag vir kos. Goed, maar God sal die een sowel as die ander tot niet maak. Een mense lichaam is nie bedoel vir seksuele losbandigheid nie, maar is daar vir die Here, wat ook oor ons lichaam Here is. God het deur sy krag die Here die dood opgewek, en so sal hy ons ook opwek. Weet julle nie dat julle lichaam deel is van Christus nie? Sal ek nou een deel van Christus neem en dit een deel van een ontugtige vrou maak? Beslis nie. Of weet julle nie, dat iemand wat met een ontugtige vrou omgang het, lichamelijk een met haar is nie? God sê immers, die twee sal een word. Maar wie hom met die Here verenig, is geestelik een met hom. Julle moet niks met seksuele losbandigheid te doen nie. Elke ander sonde wat een mens doen, vind buiten sy lichaam plaas. Maar iemand wat seksueel losbandig lewe, vergryp hom aan sy eie lichaam. Of besef julle nie, dat julle lichaam een tempel van die Heilige Gees is nie. Julle het die Heilige Gees wat in julle woon van God ontvang, en julle behoort nie aan julle self nie. Julle is gekoop, en die prys is betaal. Julle moet God dus in julle lichaam verheerlik. En nou in die belydenis, Heidelbergse Katechismus, Sondag 26, vraag 69. Hoe word jy en die heilige doop daarop gewys en daarvan verseker, dat die enige offer van Christus aan die kruis jou ten goede kom? En die antwoord, so, Christus het die uitwendige waterbad ingestel, daarby het hy beloof dat ek net so seker met sy bloed en gees van die onreinheid van my siel, dit is, van al my sondes gewas is, as wat ek uitwendig met die water gewas is, wat die vuilheid van die lichaam wegneem. Vraag 70, wat beteken dit om met die bloed en gees van Christus gewas te wees? En die antwoord, dit beteken om van God vergeving van sonde uit genade te ontvang, terwille van die bloed van Christus, wat hy in sy offer aan die kruis vir ons gestort het. Verder, om deur die Heilige Gees vernuwe, en as lede van Christus geheilig te wees, sodat ons die sonde hoe langer hoe meer afsterwe en God vreesend en onbesproke lewe. Vraag 71, waar het Christus ons beloof, dat hy ons net so seker met sy bloed en gees wil was, as wat ons met die doopwater gewas word? En die antwoord met die instelling van die doop, wat soos volg lui, gaan dan heen, maak disciples van al die nasies, en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Dis Matteus 28, en hy wat glo in hom laat doop sal gered word, maar hy wat nie glo nie, sal veroordeel word, Markus 16. Hierdie belofte word ook herhaal, waar die skrif die doop, die bad van die wedergeboorte, en die afwassing van die sondes noem. Dit is uit Titus 3 en Handelinge 22.
Wat gebeur met die doop? En broer en sister, wat doen het aan jou als een babiekie hier in die eredienst gedoop wordt? Waarmee stap jij uit zo'n eredienst? Ik zal opmerken, dit is nogal persoonlijke vraag. Maar dit is precies hoe ons belijdenis die vraag vraag. Hoe word jij in die heilige doop daarop gewijs en daarvan verzeker dat die enige offer van Christus aan die kruis jou ten goede komt? Jij wat die doop 3-4 weken geleden hier gezien het, beleef het, en soos die Heere wil binnenkort weer mag zien, weer mag beleef. Vanavond focus ons hierop, die doop als teken en seel van ons gemeenskap met God. En ons gaan eerstens focus op die rijkdom van hier die gemeenskap met God. Waarop een mens amper onwillekeurig zou wil vragen, maar hoe komt het ons dan uit 1 Korintiërs 6 gelees? Want wat het 1 Korintiërs 6 nou met die doop te doen? En hoe moet jij uit 1 Korintiërs 6 juist iets van die doop met jou saamvat, huis toe, die week in, die leven in? Opmerkelijk in vers 9 kom daar nogal een scherp vermaning. Moet nie jouself mislei nie. Moet nie van die koers afdwaal nie. Want geen onsedelikes of afgodsdienaars of egbrekers of mense wat homoseksualiteit beoefen of diewe of geldgieriges of dronkaards of kwaadpraters of bedrieërs sal deel kry aan die koninkryk van God nie. In Korinthe, 'n baie bedrywige handelsstad, ook 'n florerende handelsstad, baie mense het daar ingegaan en daar uitgegaan. In daardie stad was daar baie onsedelikheid. Waar geld in oorvloed is, word onsedelikheid 'n groot trekpleister. Hier maak die mense in Korinthe as ware van elke gebod van die Here bespotting. Afgodsdiens, die eerste gebod. Probleme met gesag, die 5de gebod. Seksuele losbandigheid, die 7de gebod. Kwaad praat, die naaste se goeie naam en eer word beswadder, die 9de gebod. Gierigheid, die begeerte na anderse besittings en selfs na anderse liggame, die 10de gebod. En dit was die normale manier van lewe in die stad Korinthe. En as het veelzeggend dat die Heilige Gees Paulus laat bijvoeg in vers 11, Partij van julle in die gemeente in Korinthe was ook so. Julle wat nou christene is, partij van julle was ook deel van hierdie sondige lewensstyl. En selfs van hierdie sondige maniere van doen, het hier en daar in die gemeente ingesypel. Een so hartseer ding is dat broers en susters mekaar hof toe vat oor onbenullige sake. Sake wat hulle eintlik baie maklik met mekaar kon uitpraat. Maar nou wil hulle nie met mekaar praat nie, so, dat dagvaar ek jou.
Die hof moet waaroor ek nie wil praat met mekaar nie, moet die hof uitklaar. Maar daar het met julle in Korinthe iets ingrypends gebeur. Vers 11. Julle het julle sonde laat afwas. Julle is geheilig. Julle is vrygespreek in die naam van die Here Jesus Christus en deur die Gees van God. En daarom, vers 19, julle is 'n tempel van die Heilige Gees, die woonplek van die Heilige Gees. En daarom vers 20, julle is duur gekoop. Gekoop met 'n prys wat betaal is. 'N ontsaglike prys. En daarom julle behoort nie meer aan julleself nie, julle behoort aan God. Wat sê dit vanaf vers 11? Julle is gedoop in die naam van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Julle het daar die sigbare teken ontvang wat vir julle sê, julle behoort nou aan God. Wat sê, 'n onberekenbare prys is vir julle betaal. Wat vir julle sê, julle is tempels van die Heilige Gees. Julle is op sy gesit vir God. Die geweldige skuldlas van julle sonde is vereffen. Daarom is julle nou reg met God, in die regte verhouding met God. Julle afwas, julle doop, is die teken waarom die hele verandering van julle lewe draai. Wat hier in 'n paar sinne in hoofstuk 6 gesê word, word baie wyer uitgedruk, wyer gesê in die doopsformulier. Want as ons in die naam van die Vader gedoop word, dan praat God die Vader met jou, sy kind. Dan sê hy, hy bind hom aan my, en hy bind my aan hom. Hy roep my en jou op die naam en sê, jy is myne. Omdat jy sy kind is, is jy ook 'n erfgenaam. Omdat jy sy kind is, sorg hy vir jou. Ja, selfs soveel, veel meer, sê Jesus, ons het dit volgend gelees, as die mossies, soveel so, dat hy die haar op jou kop getel het. Hy sê vir jou, hy sal die seer maak, wat jy in jou lewe ervaar, sal hy of in jou wegneem, of hy sal dit vir jou bestuur, tot jou beste voordeel, en jou beste belang. En as jy in die naam van die Seun gedoop word, dan praat Jesus Christus met jou. En hy sê vir jou, met sy bloed, was hy al jou sondes af. Dat jy skoon is van sonde. Hy sê vir jou, dat hy jou saamvat in sy dood en in sy graf. Sodat die sonde en die duivel jou nie meer beheers nie, maar dat jy vrygemaak is. En hy sê vir jou, dat hy jou saamvat in sy opstanding, dat jy oorwinnaar oor die sonde kan wees, dat jy reg met God sal wees. En as ons in die naam van die Heilige Gees gedoop word, dan praat die Heilige Gees met jou. Hy sê, hy wil in jou woon, hy wil jou beheers, hy wil jou hele lewensbestaan beset, hy wil jou God besete maak. Hy sal by jou bly.
jou leven lang, elke dag, totdat jij in die eeuwige leven vlekkeloos gesteld zal worden. Dit is die rijkdom van die doop. Sien u en ek dit ook, broer en sister, met elke babiekie wat hier gedoop word? Ja, met die doop wil jy onwillekeurig een traantjie wegpik. Dit is mooi, as een babiekie gedoop word. Maar jy mag ook maar een traantjie wegpik vir jouself, omdat die Vader en die Seun en die Heilige Gees met jou praat, en met jou, en met jou, en met elkeen. God sê, met wat hy uitbeeld in die doop, sê hy alles wat hy vir ons gee. Met die doop mag ons dus sien, en daarin God drie enig hoor praat oor alles wat ons van hom ontvang, totdat ons in die eeuwige heerlijkheid ingaan. En dan tweedens, die roeping van hierdie gemeenskap met God. Maar die vraag is, beleef ek en jy nog die rijkdom van die doop? Die doopsformulier sê immers, aangezien alle verbonde uit twee dele bestaan, daarom word ons ook weer deur die doop vermaan en verplig tot een nieuwe gehoorzaamheid. Dis een taal in die formulier wat ooreenkom met die inhoud van 1 Korintiërs 6 met ons belydenis. Julle in Korinthe, julle het julle laat afwas. Julle is duur gekoop. Jou vryheid in Christus beteken dat jy nou gebonde is aan Christus. Belangrik, want dit is juist binnen een stad wat gekenmerk is deur losbondigheid. Ek wil aan niemand en ek wil aan niks gebind wees nie. En in daardie stad is die gelowiges kerk. En het is belangrijk dat daardie gemeente gaan verstaan en elke gelowige gaan verstaan wat het beteken om aan Christus gebind te wees. Kyk maar na die lewe van vandag. My persoonlike regte, my persoonlike vryhede. Ek kan besluit, en ek kan sê, en ek kan doen wat ek wil. Ja, gee die Heilige Gees deur Paulus toe, alles is my geoorloof. Maar nie alles is heilsaam nie. Nie alles is bevorderlik vir my saligheid nie. En nog een keer gee die Heilige Gees deur Paulus toe, alles is my geoorloof. Ja, maar ek gaan my deur niks laat verslaaf nie. Ek is vry in Christus, hy het my losgekoop. Maar vryheid in Christus beteken nie dat daar glad nie grense is nie. Daar die absolute vryheid word 'n verslaafdheid aan losbandigheid. Kos is vir die maag en die maag is vir kos. Ja, is reg. Dit was 'n idioom onder die Grieke in Korinthe. 'N idioom wat hulle gebruik het om, wanneer hulle kos en drank aan die afgode gewy het, het hulle gereken, nou het ons die volkome vryheid
om te eet en te drink totdat ons omval. Maar selfs jou eetgewoonte is, het alles te doen met jou gemeenskap met God, met jou verbintenis aan God. Ook in jou eet en drink is jy losgekoop met die bloed van Christus en daarom aan Christus verbind. En juist daarom die eetkunde wat die uitlewing van jou doop is. Jy eet met dankbaarheid en daarom danksegging aan God. Nie bloot net maar gryp en wegval nie, danksegging aan God, want die krag wat ek uit die eet en drink kry, is juist daar verdiens aan God. Jou lichaam is ook nie jou eie nie, en daarom is jou lichaam ook nie vir seksuele losbandigheid nie. Die afgodstempels in Korinthe was juist baie bekend vir hulle tempelprostitusie. Maar het was deel van die filosofie van destijds, die wysbegeerte van destijds, die Griekse wysbegeerte, wat een onderscheid maak nie, een scheiding maak tussen gees, siel en lichaam. Jou gees, jou onsterflike siel, is daar vir jou God. Maar jou lichaam, wat sterflik, wat verganglik is, is daar vir jou genot. En daar die levensfilosofie het ook by sommige van die gemeente ingesypel. Ook binne hulle huweliksverhoudings van liefde, van trou, van teerheid, van respect was daar geen sprake meer nie. In die Griekse wysbegeerte maak nie saak binnen die huwelik, buiten die huwelik. En by sommige van die gemeente binnen die huwelik, solank ek lichamelik optimaal die genot kan beleef. Seksuele losbandigheid. Ek maak my los van die liefde. Ek maak my los van die trou. Ek maak my los van teerheid. En ek maak my los van die respek. Maar julle het julle laat afwas. Julle is nou aan die Here Jesus gebind. Julle lichaam is tempel van die Heilige Gees. En is juist die Here wat sê, en wat bepaal wat in hierdie tempel gebeur en wat nie. Binnen die ruimte van die huwelik, waar God aan die begin man en vrou gemaakt het, en hulle na mekaar gebring het, en hulle aan mekaar verbind het, daar wil God dat ons tempeldienst verrig. In ons communicatie met mekaar, in die hantering van mekaar, intellectueel, emotioneel, geestelik, lichamelik, dan is dit tempeldiens aan die Here. Tempeldiens waar die God verheerlik word. Deur die doop, dan praat die God die Heilige Gees, en hy sê die Heilige Gees, ek en jy, hy verplig ons, om nuut gehoorsaam te wees aan God. Selfs vir julle, wat daar in die stad Korinthe bly, waar losbandigheid die norm geword het, ook vir ons in Suid-Afrika. God sê nie vir sy kinders gee pad nie. Maar in hierdie dorp en in hierdie provinsie
en in hierdie land. Beleef jou doop. In jou dagelikse eet en drink, in jou liefdesverhoudings, in alles van jou leven. Dit is so die doop, onderskei die gelovige van die ongelovige, maar onttrek nooit die gelovige van die wereld nie. Die doop is Godse ja vir ons, en daarom ons duidelike ja aan God, die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En my ja vir God is dan een duidelike nee vir die wereld. Een nee om saam te gaan met die stroom. En dan gaan ek afsluit. Broers en susters, ek en jy mag ons doop werklik geniet. Want ons is eiendom van God. Ons is sy kinders. Laat dit dan duidelik word in jou en my lewe wie sy eiendom ons is. In wie sy naam ons gedoop is. Amen. Kom ons buig ons hoofde en ons dank die Here. Drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, U praat met ons in die doop. En ons dank U vir die rykdom wat U aan ons meedeel. Ons bid U, God die Heilige Gees, dat U ons doop laat beleef, ook in ons eet en drink, ook in ons dagelikse liefdesverhoudings. Dat ons die ryke skat wat U ons gee, nie met 'n eie willigheid, 'n misplaaste siening van vryheid weggooi nie. Dat ons weer op verskeie maniere verslaaf word. Ons bid U, God die Heilige Gees, regeer ons, dat ons lewe 'n duidelike ja op U ja van die doop sal wees, en daarom dus 'n duidelike nee vir die wêreld en al sy begeerlikhede. Dat ons sal wys in wie se naam ons gedoop is. En die derde wat ons van U, God die Heilige Gees, vra, laat ons hierdie onthou, sodat wanneer ons, soos dit U wil is, weer die sakrament van die doop mag beleef, U belofte woord, maar ook U eiswoord, as ware weer en weer in ons herleef. Ons bid U, Vader, bewaar ons in die week. Versorg U ons, lei ons op U weë. Gee ons krag. Gee ons liefde, gee ons toewyding,
dat ons al die verantwoordelikhede wat op ons pad kom, goed sal uitvoer. Dat daar waarde toegevoeg mag word. Ons as gemeente bid ook vir die vergadering van die kuratore in hierdie week. Moeilike sake oor die verhouding tussen die kerke en die universiteit. Ook sekere moeilike studentesake. Gee aan die kuratore die insig. Gee hulle meer as menslike wysheid, u wysheid. Dat hulle mag optree in belang van u koninkryk. En daarbinne in belang van die kerke in wie se diens hulle staan. Ons bid dat u in alles deur ons u wil sal volbring, sodat u koninkryk mag kom, sodat u naam geheilig sal word, om Christus ontwil. Amen. Ons mag nou ook in liefde offer, omdat God ons eerste lief gehad het. Psalm 89 verse 2 en 11 en 14 in vers 2 waar die Heere om verbind aan sy verbond wat hy opgerig het daarin dat hy het nooit sal verbreek nie en dat niks die vervulling van sy eed sal weerhou nie. In die 11de vers dan mag ook die kind van die Heere uitroep hier spesifiek David Heer, U is my vader trou, my God, my rots van heil, waar ek alleen opbou. En dan in vers 14, ek het by my heiligheid aan David trou gesweer, belofte woord, wat ek bevestig. Dis juist wat ons ook besonderlik elke keer mag sien in die sakrament van die doop. Belofte woord, wat God bevestig, altyd weer. Verse 2, 11 en 14, Psalm 89. Ek het my trouw verbond so in eer gespreek. Opgerig en so
zondigt mij nimmer meer berouw, niks die vervulling van mij heet dan om weer onnie. Jou nog is nog overs bevestig ik verewer. Stevig. Hij zal dit uitroepen, is mijn vader trouw. Mijn God, mijn rots van hel, waar ik alleen op hoop. Hij is voor mij tot ons der aangeboren, wat ik tot koning van die konings heeft verkoren. Verom blij mij verbond, ver altijd vast en stevig. Goden tierenheid me, wijs ik om verewig. Heet bij mij heiligheid, aan dame trouwe zweer. Belofte woord wat ik me feestig altijd weer. Zijn nageslag in troon zal voor mij wees oneindig. Net zoals die zonse licht zo glansrijk en bestendig. Net zoals die man zo vast in moniemalboer staan die getuien getrouwheid onbewoon. Ontvang nu die zegen van de Heere en gaan in vrede. Die Heere zal u zegen en u behoed. Die Heere sal sy aangesig oor u laat skyn en u genadig wees. Die Heere sal sy aangesig oor u verhef en aan u vrede gee.